Goeienaand aan allemaal op hierdie kostbare vrijdagavond. Vrijdagavond klink ook nou nie meer dieselfde soos het altijd geklink het nie. Want onthou jy vrijdagavond het geklink, dis 'n tyd waar ons nou by die huis kan wees, heel naweek en rustig kan wees, maar ons is nou by die huis. Maar toch vir die wat van die huis af werk, kinders wat online studeer, en die wat die voorreg het om toch werk te gaan, dit moet toch weer speciaal wees op hierdie vrijdag. Maar vrijdag is maar een baie, baie speciale tyd wat ons so saam is. Ek wil graag vir u nooi om saam met my te lees weer uit Psalm 130. As ons dink aan die woord vir die aand. En dankie vir dominee Johan en Rian wat ons so bedien het in hierdie week, vooral Woensdag se Bybelstudie was baie spesiaal. En my dis nou my eerste Vrydag aand wat ek saam met julle kan wees. Psalm 130 vers 1 sê die volgende: Uit die dieptes roep ek na u Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. As u ons sondes in aanwerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by u is daar vergifnis, daarom word u steeds gedien, ons om nodig, daarom dien ons om. Baie spesiaal in vers 5 en 6, waar ek graag wil fokus vanavond. Ek stel my vertroue in die Here, ek vertrou op hom, ek wag op die vervulling van sy woord, ek wag op die Here meer as die wagte op die môre wag, wagte op die môre. Dan vers 7, wag op die Here Israel, want by die Here is daar troue liefde. By hom is die verlossing seker, hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Tot sover die woord van die Here. Hier is 'n baie spesiale psalm wat gaan oor 'n persoonlike gesprek met God, en daarom sê hy, in die dieptes, en hy praat oor sonde vergifnis, as daar iets tussen ons en die Here is wat nie reg is nie, maar dit reggestel word. Een klein definisie van sonde is rebellie teen God. Ons sê vir God nee, en dan kan jy maar weet volg sonde. Daar is baie dinge wat ons doen sonder die toestemming van die Here, en dan draai het baie donker uit. Dan kom ons en sê, Here, asseblief vergewe ons. Twee prachtige gedagtes uit verse 5 en 6, is vir my so kostbaar. Die twee is, dat ons wag op die Here en ons vertrou op die Here. Vertroue en die wag op die Here in hierdie kostbare verhouding wat ons met die Here het, wat so mooi uitgespel is in hierdie gedeelte. As ek dink aan die woord vertroue, dan dink ek aan die tyd toe ek tyd spandeer het in die Kreer Wildtuin, met 'n klomp manne, ons het ons opleiding gehad in 'n konferensiesaal, so wildsplaas in die middel van die Wildtuin, en hoe ons gesê is dat dit is in die so tussen 'n klomp leeu's waar hierdie kamp was, waar die leeu's gewoonlik beweeg het, en dat ons mag nie in die aande loop van hut tot hut of na die lokale sonder die wildbewaarders. In die hele wêreld was daar baie wildbewaarders wat ons opgepas het, en ons het eendag so staan, ons selfs na so een van die sessies, en die volgende oomblik staan 'n wildbewaarder by ons, baie stilletjies kom hy, en toe ons hom sien, toe sien ons, hy is 'n bietjie onrustig, maar hy sê, manne, staan dood stil nou. En toe ek opkyk, en my vriende ook opkyk, toe sien ons so 'n klompie leeu's op ons aangestap kom. En gelukkig vir ons het ons nie aan hulle pad gestaan nie, en hulle het 'n pad geloop hier by ons verby. Hulle was so naby. Ek het iets geruik. Dit was nie ek nie, dit was dalk die man hier langs my vir die leeu self, maar iets het definitief geruik. En toe het hy verby gegaan. Ek kan onthou op daardie oomblik waar my verstand sê, hardloop, soek die naaste boom. Maar my hart het onthou dat die wildbewaarder het gesê, staan dood stil. Gelukkig het ons stil gestaan, anders was ons leeukos daai middag. En ons doen dit omdat ons weet dat hierdie wildbewaarder is 'n kundige, is 'n kenner op sy gebied. Hy het dit nie net gestudeer nie. Daai leeu's ken hy by die naam. Hy weet hoe hulle reageer. Maar hy weet ook hoe ons sou gereageer het, as ons nie geluister het na hom nie. Die woord sê vir ons hier, vertrou op die Here, vertrou op sy woord. God sê in sy woord, hy is by ons. Hy sê vir ons, hy is lief vir ons. Hy sê vir ons, is die appel van sy oog. Hy sê ons naam is geskrywe in die palms van sy hand. Sy oog is op ons, hy beskerm ons. Hy bewaar vir ons. Dis wat die Bybel sê. En tyd is hierdie waar ons lewe, waar het soms 'n bietjie baie rof raak, en dinge wat ons hoor en wat gesê word, en as probeer kyk na die toekoms, dit lyk vir ons baie donker, dan hoor ons hoe die woord van die Here ons kom bemoedig, en vertrou in ons harte kom stel, dat God weet wat hy doen.
En die Bijbel is waar. Tweede gedachte is hier, ons wacht op die Heere. As er nou een wenk is wat ek graag vir u wil gee in die tijd is, moenie oorhaastig besluiten neem nie. Wacht op die Heere. Daar is baie dinge wat ons toekom oor die nuus, sociale media, valshede, dinge wat benoud is, oorlogstories. Een kry een sterkie langer as die ander een sterkie, en het maak ons baie benoud, en jy wil graag nog bylaat, bly stil. En kom ons wacht op die Heere. Hierdie gedeelte sê vir ons, soos 'n wag wat op die môre wag. Ek kan onthou toe ek wagdiens gedoen het in my diensvlugjare, hoe ek so uitgesien het na die môre. As daai sonnetjie so begin uitkom, wat ek uitkom, dis wanneer ek die vaagste van alles is. Dan wil ek net aan die slaap raak, maar dan moet jy wakker wees. En dan weet ek, as die son sy kop uitsteek, dan kan ons nog gaan slaap. Ons het so uitgesien om te gaan slaap, ons is so moe gewees vir die nag. Dis hierdie gedeelte van my so kosbaar. Moet nie nou benoud word oor die donker nie. Kom ons wacht op die môre en die lig wat die Heere in ons harte kom plaas. Wacht op die Heere, dat hy vir ons die antwoorde gee. Mag die Heere vir u seën, in die tyd waarin hy nou is, daar is werksituasies, daar is benoudheid oor, hoe gaan ons oorleef, daar is miskien vrees oor die siekte self, daar is miskien een benoudheid in die huis saam. Asseblief, kom ons wacht op die Heere. Moet nie nou besluite neem oor die toekomst nie. Alles verander so vinnig. Moet nie nou die besluit neem, kom ons wacht op die Heere. Kom ons bid net saam. En so Hemelse Vader, wil ons die verheerlik as die God wat ons geskep het. In die hart is daar die plan van ons lewe. U het al Januarie geweet, u het 2 jaar terug al geweet wat so gebeur het in die tyd waar ons nou is. En daarom stel ons onsself vertroue volkome op u woord. Die beloftes en die kostbare beloftes in die woord. Here, vanavond kom ons en ons sê, ons vertrou u. En ons is bereid om op u te wag. Kom, maak dit stil in ons harte as dit hier raas. As ons verstand ons so die mekaar maak. Waar ons verstand dikwels ons grootste vijand word. Vra, kom, maak dit stil. Kom, maak dit rustig ook in hierdie aand. Dat my vriende in hierdie aand die rustigheid sal ervaar in die vrede. En dat hy vir ons so sal voorberei vir Sondag ook. Dit vir dominee Johan Jede, dat hy vir hom sal seën in die voorbereiding van die woord, om dan neem baie speciaal vir hom, wanneer ons Sondag by mekaar kom te hoor, wat hy vir ons ook as 'n gemeente wil sê. Ons eer vir die getrouheid, en ons dank die Heere vir die genade. Amen. En so vriende, is het my gebed, dat hy die vrede van die Heere vanavond sal ervaar. Daar waar hy vanavond gaan slaap, die mense by hy, misschien met die baie vraag in die hart, dat daar rustigheid vanavond by u sal kom, en die werk dat die vrede van die Heere sal beleef en ervaar. Onthou net, ons vertrou die Heere, want sy woord sê, hy is betrouwenswaardig. Die woord is betrouwenswaardig. En vriende, op hierdie wyse, kom ons en ons sê vir die Heere, ons sal wag vir u. U geef ons die antwoorde, sodat u naam groot sal wees in ons lewe. Die Heere seën vir u, dat ons wese by mekaar kom, soos die Heere wil, en asseblief, ervaar die vrede in hierdie aand van die Here af. Tot ziens aan julle. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie.